Baie welkom terug by Bourbon Street Aardklop. Hallo, ek is Leon. En jy speel die Ja, ek speel 'n lekker ritme hier so in hierdie kombinasie. My naam is Corneille. En jy speel lead. Ek speel so 'n bietjie lead, bietjie ritme, bietjie van alles. Jy weet, ons probeer maar so deurgooi. Ons kyk maar waartoe gaan die goed, jy weet. En hier is ons natuurlik die man los op die dromme, Rian. Dis korrek, ja. Hallo julle, hoe gaan dit? Yes. Hi. Dit is ongelooflik hoe julle saamwerk. Daar's geen backtracks nie. Dit is uit die hart uit en dit gebeur seker nie elke keer dieselfde nie, nee. Glad nie. Ek dink wat lekker van wat ons doen is ons het nie 'n clue wat Rian gaan doen nie. Ons volg hom, ons volg maar so waartoe hy gaan. Maar nee, wat lekker van die vibe is juist dat 'n mens elke keer is dit iets anders. En mens kan dit voel, die energie van die gehoor ook. Jy weet, hulle weet op hierdie oomblik, o, jessie, hier gaan ons, jy weet, as ons op mekaar kyk. Ek sal graag wil byvoeg, dis amper soos 'n asof jy 'n vergadering hou en jy het 'n agenda. Ons weet ons gaan oor hierdie goeters praat, maar wat ons nou oor elke topic sê is ons nou maar, jy weet, elke onderwerp het maar sy eie beskrywingkie. Maar ons bly by die agenda, as jy verstaan wat ek sê. Man, ek dink in hierdie groep enige ding wat ons doen is vir my flippin lekker. Daar's 'n lekker vibe, so ek dink al die goeters van die rustige songs tot die lekker vibe goeters loop soos 'n jet. Ek moet sê jy het 'n bietjie kompetisie van Rian, want ek sien jy speel 'n bietjie perkussie daar so teen die gitaar. Ja nee, ons probeer maar kyk wie kan die hardste slaan, jy weet. Hey. Nee, maar dit is lekker. Hy is eintlik die man wat die ding bymekaar hou. Ons almal volg hom. As hy dit verloor, dan verloor ons dit almal, verstaan jy? Nee, dan is dit heeltemal verby. Nee, dis fantasties. Die vibe wat ons het, is eintlik amazing. Ons het nou die dag vir Rian gesien vir die eerste keer in 3 maande. Toe doen nog so vinnige promo daar ergens in Johannesburg vir iemand. En jy weet, dit is letterlik asof jy elke dag nog saam speel. So maak nie saak, ons en Rian, CA2 en Rian, die skins and strings vibe werk van nature. Ons hoef dit nie te oefen nie. Dis eintlik nogal van die ding. Jy weet, en hoe meer wyn ons het, hoe beter raak dit ook. Ja, kyk, ons kom by mekaar en ons werk die nuwe goedjies uit en so aan, maar wat ek ook van hou van die show is dat hulle laat my toe om ek te wees. Het jy al jou vingers raak geslaan? Toe ek nog geoefen het, ja. Maar ja, nee, jy moet my nie jou vinger raak slaan nie. Sê vir my, wat se series het julle uit? Man, ons het ons heel nuutste wat nou uitkom volgende week is die CH2 Live DVD en CD kombinasie wat uitkom. Hy word deur EMI versprei. En dan 8 vorige series van ons Ping wat die SAMA gewen het. Ons met vorige series Orange Gitaar, iets about daar, mense kan maar die CD winkels, ons website c h two punt co punt z a, mense kan daar koop. Yes. Hierdie is CH2. Hey, ek is Leon. My naam is Corneille en hierdie is Rian van Rensburg. En saam is ons Skins and Strings. Baie geluk aan ASTV met hulle tweede verjaarsdag. Baie dankie dat julle ons musiek speel en dit is fantasties hier op Aardklop. Geniet Aardklopfees in die naam van Afrikaans. Lekker. 4 jaar laas by Aardklop gewees, so ek is bly om weer terug te wees. Ek is nog steeds in die mark, net so 'n bietjie onder die dekmantel, jy weet. So ek het so 'n bietjie gechill met die musiek, alhoewel ons nog steeds baie besig is. Maar ek jaag nie meer die musiek as 'n besigheid nie, alhoewel dit 'n besigheid is op sy eie. Ek geniet dit nou. Dis wat ek doen. Ja, ons het 7 jaar het ons getoer die land vol. Met die band en alles, ek doen alles live. En dit was 'n goeie tyd om net 'n bietjie breek te vat. Nuwe album is nou uit, een van Kaptein Castle. So hy is nou uit, so ons begin nou bemark weer van voor af. As hy gaaf, waar het jy dit opgeneem? By Andrew Roos. Ek doen al my albums by Andrew, hy is die producer. Neem nog steeds daar op. My 4de album nou by hom opgeneem, so ek sal seker nie op 'n ander plek opneem nie. As hy, so jy het mooi deur die stryd gegaan. Hy het mooi geloop daai een. Deur die stryd om die draaie, ja. Hy verkoop, weet jy wat, hy verkoop nog steeds na 9 jaar. Verkoop nog steeds elke maand so 200, 300 units. So hy stap maar aan. Dis lekker royalties. Nee, Anton Meyburg is my hoofskrywer. Hy skryf meeste van my goed. Ek is maar 'n medeskrywer. Ek skryf saam. Enige musiekvideo's? Musiek, ja, obviously hierdie stryd is daar, ons het Layo Tas nou net gedoen en ons gaan so oor 'n maand Kaptein Castle doen. En ons hoop julle gaan 'n bietjie uitsaai. Alright, hallo julle. Ek is hier goed. Lekker by Aardklop. ASTV, baie geluk met jou tweede verjaarsdag. Ek hoop jy gaan baie van musiek speel en ek hoop julle gaan dit geniet. Daar kom 'n paar verrassings van my kant af. Cheers. Weet jy, ja, my plek se naam is Brak Musiek. Ek neem mense soos Richard van die Westhuizen, vir Hugo, sy 3 series wat hy al gemaak het. Ag, Jesus, ja, daar's klomp mense. John Boucher, ja, is nou lekker opkomend. Hy doen baie goed. John, ons doen sy goed ook. Carlos White was 'n paar jaar daar by my terug, ja. En 'n partykeer is nou Mel Botes ook. Jy weet, almal wat by my opgeneem het, uit die aard van die saak ken ou die musiek goed. So is maklik om in te val en net te gaan speel, jy weet. Waar kom die naam Brak Musiek vandaan? Richard van die Westhuizen het daai naam uitgedink, want daar by my sit nog 'n hondeparadys. Daar's altyd klomp honde. Ek het twee groot Dobermans en hulle slaap saam met my in die bed en hulle is die hele plek vol. So Brak Musiek pas nogal aan. Hallo, ek's Andrew Roos. Ons hier by Aardklop en ek wil vir julle sê baie baie dankie wat julle doen vir Afrikaans, Afrikaanse musiek. Geluk met julle tweede jaar. Baie dankie. Ja, Sexy 100 Part 2, ja. Nee, ek het 'n nuwe album wat nou so Maart sal uitkom, ja. Maar ons het nou 'n nuwe video wat op YouTube gaan wees, Wys my jou sexy. Is so 'n dubstep mix van so 'n nuwe cool song wat ons geskiet het by die Hollywood Club in Brackenfell saam met Playboy magazine. So is nogal 'n rowwe video, dis hoekom ons hom net op YouTube kan sit. Die stasies wil hom nie speel nie. So, maar dis 'n baie cool song, baie cool, baie nuwe vars idees vir Afrikaans. So ek sien nogal uit, sy naam is Wys my jou sexy. So hy doen goed en dan nou song van my, daai remix Liefling, jy is legend. Hy doen nog verskriklik goed. So ek probeer hom nou behalwe die Sexy 100 dan so 'n bietjie nuwe goed wat dan ook populêr is. Maar dit is moeilik omdat die Sexy 100 so populêr is. Is eintlik moeilik om iets te bring wat weer so half kan ewenaar. Maar ek werk in die studio, ek drink in die studio, ek slaap in die studio en maar ek is nou gebaseer in Jeffreys Bay, waar ek nou bly. So as ek net op toer is, dan beweeg ek ergens van, ja. So en ek geniet Aardklop. Bourbon Street is my favorite op die plek en dan tweede is Klipdrift en die mense was regtig awesome. Hy het so gekom, Marula. En dit was nogal so, alright. En gelukkig was ek klaar geshow. En ek kan alles sien. Ek dink hy is 'n Chicken Licken of iets gehad, maar was regtig. So ek het nog nie my skoene gewas nie. So ek het eintlik gesien as ek op geskop was daar nog so stukkies wat spat in die lug so. Nee, ek weet nie. Ek dink ons het een oggend wakker geword en daar was 'n marula boom op my rug geskryf. Dit was nou net soos my haar skoolvakansie, matriekvakansie. En van toe af was my bynaam net Marula boom. Ons weet nie hoekom dit op my rug gestaan het nie. Maar hierdie is my drinkhoed, né? Nee, maar regtig, as ek begin rondval, jy weet, veiligheid kom eers. So as jy nou begin rondval en jy of jy val van 'n stage af, is dit seer, né? En ek het juis in Viljoenskroon deur 'n stage geval by Blootse Bar, my hele been daar so oopgeskeur. En so dis is my drinkhoed. En as ek onderhoude doen en mense spoeg baie as hulle praat, jy doen nou nie. Nou kan ek my brille opsit, dan kry ek nou al die spoeg in my oë nie, né? So dis nou goed, jy doen nou nie so, ek hoef nie op te sit nie, ja. My naam is Marula Boom. ASTV, baie geluk met julle tweede verjaarsdag. En ek hoop ons nog baie jare vir julle. Dankie dat julle al die kunstenaars in Afrikaans ondersteun. Ons waardeer dit uit ons harte uit. Welste enas is myne. Doen die sexy hoender. En so het ons tot 'n einde gekom by Bourbon Street Aardklop. Sien jou by die volgende fees.